Dit lyk vir my dit was baie maklik, want julle het baie vinnig het julle gekom en die aktiwiteit klaargemaak. Kom ons kyk gou of julle korrek is. Onthou, soos wat ek gesê het, ons wil meer muurbalrakette produseer. So wat is die opoffering wat ek maak? Dit is die hoeveelheid tennisrakette wat ek elke keer minder produseer. So weer eens by punt A het ek geen opoffering gemaak nie, want ek produseer geen muurbalrakette nie en my tennisrakette is 550. So by punt A is die geleentheidskoste 0. Maar dan, die oomblik as ek van A na B toe beweeg, met ander woorde, nou verhoog ek my muurbalraket produksie met 40 eenhede. Wat is nou die geleentheidskoste? So dan moet ek nou gaan en sê 550 minus 20 en dit is gelyk aan 30. As ek beweeg van B na C, met ander woorde my muurbalraket produksie verhoog van 40 rakette na 80 rakette, wat is dan die opoffering? 520 minus 450 tennisrakette en in hierdie geval sal dit dan nou wees 70 rakette. Van C na D, 450 minus 340 en dit gee dan nou vir my 110 rakette. Dan van D na E, 340 minus 190 en dit is dan gelyk aan 150 tennisrakette. En dan laastens van E na F, 190 minus 0. Dit gee vir my dan 190 rakette wat ek opoffer om my produksie van muurbalrakette van 160 na 200 eenhede te vermeerder.